Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir Citrusdal. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 203 mm reën gehad, 151% meer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 171% meer reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 7 grade. Die hoogste is 22,5 grade. Die grootste dag tot nag wisseling is sowat 16 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres vrugte en kan fisiologiese probleme soos bars of sonbrand vererger. 42,2 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 15,3 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Kontroleer steeds windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Sondag hoog wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.